Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek moet bande op 'n voertuig ruil en toe ek nou by die motorhawe staan en ek ruil die bande, word daar nie veel van my bande gesê nie, want my bande lyk nie sleg nie. Hulle is nie so gehavend nie, maar daar kom toe nou 'n ander voertuig in, 'n bakkie. En dit lyk of hierdie bande in totaliteit gedaan en klaar is. Ek sê vir myself, as 'n muskiet hierdie band sou steek, sou hierdie band afblaas. Daar is niks meer loopvlak oor nie. En die ou wat die bande ruil sê, hoe kan jy so gery het? Hierdie goeders is klaar, hulle is gedaan. Hulle is absoluut niks meer werd nie. En ek staan die spul so en kyk en ek besef, partykeer, dan kyk die Here Jesus na ons, dan sê hy, kyk hoe lyk hierdie persoon, kyk hoe lyk hy, maar steeds is hy my kind. Maar as ek hom onder my vleuels gaan invat, dan gaan ek sy situasie verander, dan gaan ek hom verander, en dan maak ek van hom iets. Hy wat niks werd is nie, word iets werd. Baie keer voel jy, ek is niks werd, ek is gehavend, ek is soos 'n ou band wat niks meer gebruik kan word nie. Jesus kan jou gebruik, hy kan jou verander, hy kan jou optel, hy kan jou nuwe lus vir die lewe gee, hy kan jou heeltemal jou situasie van nag na dag verander. Hierdie groot God van my, moenie dink jy is nie bruikbaar nie. Jy is 100% bruikbaar in die oë van die lewende koning. Herlewingsgroete.